Hallo, goeiedag. Ek is weer uit en thuis by die huis. En dit is vandaag woensdag die 18 November, dag 237 op ons kalender. Nou ja, dit is my voorreg, nadat ek bietjie gister lekker daar by Potgietersrus rus gaan kuier het, daar by ons manne, om weer vandag met jou te kan gesels. So ek wil vandag 'n paar goed op my hart hê en volgende week gaan ek ook 'n bietjie toer. Ek gaan volgende week gaan ek 'n bietjie daar in Hoopstad toe, na my boetas toe daar, my geliefde manne, vriende daar in Hoopstad. Ek gaan daar 'n bietjie met hulle manne praat die oggend en dan gaan ek ook daarna na Bloemfontein toe, waar ek vrijdagochtend daar met die manne praat en dan gaan ek 'n bietjie Bakkie West toe, na my boeta Gerard toe. En ja, dit gaan 'n lekker tripie wees. So volgende week gaan julle my in verskillende plekke sien, julle my sien. Wat 'n voorreg om dit heeltyd te kan gaan in die evangelie van Jesus Christus uit te dra. Dis so lekker, dis 'n wonderlike voorreg. Maar dis ook lekker om by die huis te wees, hier waar jy jou eie water kan drink. Nou ja, vandag gaan ek 'n bietjie met julle oor 'n moeilike onderwerpie praat. Enetjie wat julle nie baie van hou nie. Julle het almal seker gehoor hier langs die pad. En ek wil dit nie eintlik lees nie. Toe ek het nou lees vir oggend, toe sê ek vir myself, miskien moet ek verby blaai met daai ene, want dit is nie lekker enetjie daai nie. Nou ja, ons moet baie keer dit ook kry wat nie vir ons lekker is nie, né? Kom ons kyk 'n bietjie hierso in Matteus 5. Matteus 5 vers 44. Matteus 5 vers 44 sê hy vanmôre op hierdie Woensdag: Ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Julle moet hulle seën. Die wat julle vervloek, doen goed aan die wat jou haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en ook op onregverdiges. Want as julle lief het vir die wat julle lief het, watter loon het julle dan weg? Doen die tollenaars ook nie dieselfde nie? Right, hier kom 'n moeilike enetjie vir jou. Is jy reg daarvoor? Ek gaan hom gou weer vir jou net daai eerste stukkie. Hy sê, maar ek, dit beteken Jesus sê dit, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Kom ons stop gou daar. Wat beteken lief hê? Lief hê beteken respekteer. Lief hê beteken aanvaar. Nou, hy sê gelukkig daar nie, ons moet hulle verstaan nie. Jy sal hulle nooit verstaan nie. Hoe hulle kop werk, wat hulle dink, hoe hulle doen, jy gaan dit nooit verstaan nie. Maar wat belangrik is, is jy moet hulle lief hê. Liefde beteken, Here, ek kies om hulle lief te hê. Ek verstaan nie wat hulle doen nie, maar ek het hulle lief. En dan seën ek hulle, Here. Ek seën hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Onthou Jesus het dieselfde gedoen. Vader seën hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy sien dit, die oomblik as ek en jy dit doen, beteken dit dit raak nie meer my saak nie. Dit raak hulle saak. Maar die oomblik as ek hulle haat, dan raak dit my saak, dan raak my hart ontsteld. Jy sien, dis hoekom jy moet hulle los vir die Here, want dis die Here se kinders. Ek bedoel, as jy nou iemand vang steel, dan wil jy hom sommer pak gee. Nee, daar is 'n regter, hy sal hom pak gee. Los hom, hy gaan homself uitsort. En dis wat belangrik is. Kom ons lees 'n bietjie verder. Hy sê, seën die wat julle vervloek. Seën die wat jou vervloek. Daar is baie mense wat sekerlik nie van jou hou nie, ek is seker daarvan. Hy sê, doen goed aan die wat julle haat. Dit maak nie sin nie. Ek weet, hierdie hele boek maak nie eintlik sin nie. Hierdie boek sê, jy moet in 'n Jesus glo wat jy nie kan sien nie. Dit maak nie sin nie. Geloof beteken om iets te doen wat jy nie sien nie, maar jy doen dit. Die feit dat ons vandag hier staan en in 'n Here bid en ons weet nie waar hy is nie en hoe hy werk nie, beteken, ons weet hier binnen ons hart, dit is so. Nou sê, doen goed vir die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Jy sien dat die Here hulle harte kan verander. Want jy sien, as die Here iemand se hart verander, dan verander alles. Een van ons grootste uitdagings in ons lewe, ons as Christene, is dat ons nie die wet in ons eie hand vat nie. Die oomblik as ek en jy dit doen, dan word ons die regter ook. God is die regter. Hy is in beheer. Hy weet wat hy doen. Hy het vir eeuwe heen, het hy mense laat kom, leiers aangestel en hulle weggevat. Ek weet, in Suid-Afrika gaan dit ook wees. Dan gaan 'n dag kom, wat ons gaan sê, dankie Here. En my en jou taak is om te bid. My en jou taak is om te seën. Here, seën ons parlement. Seën ons leiers. Here, al weet hulle nie wat hulle doen nie. Here, ons seën hulle. Ons vergewe hulle. Maar die oomblik as ek en jy oordeel, word ons die regter. En die oomblik as jy die regter word,
waar kom God in? Hy is die rechter. Jy sien, dis soos twee broers in die huis wat teen mekaar beklei, en jy is die pa. Wat moet jy doen? Jy gaan nie altyd die een kies wat reg is nie, jy gaan kies wat reg is. Nie altyd die een wie reg is nie. So wat belangrijk is, wat reg is, is kom maak jy eens vrede. Nee, ek verskil van jou, jy moet dit doen. Kom eens kyk of al vrede kan kom. Hier is een baie diep woord. Hy sê hier so teen die einde, hy sê, want as jylle lief het, die wat jylle lief het, wat loon het jylle dan weg? As het net alles smooth sailing met ons gaan, en het gaan net alles lekker, jou grootste uitdaging in jou leven, is wanneer jy jou vijanden gaan begin lief hê. Here, ek het my vijanden lief, ek verstaan nie wat hulle doen nie, ek weet nie hoe dit werk nie, maar ek kies dit, Here. Here, deursoek my hart, of daar nie wraak in my hart is nie. Here, ek bid vir hulle, ek seën hulle. Ek onthou, daar was een stadium in my leven wat ek het ook moes doen. Ek was my grootste vijande. Die Heer het eendag het vir my gesê, jy wil hê ek met jou seën, maar jy kan nie jou vijande seën. Here, maar waarvan praat jy nou? Hulle stoute kinders van u. Hy sê wel, seën hulle, sodat ek jou kan seën. Ek het op my knie gegaan, en ek het my vijande gaan seën. Ek het my hand uitgesteek en sê, Here, ek weet nie lekker wat jy aangaan, die Here, maar ek doen dit. Daai dag het daar groot verandering in my lewe gekom, omdat ek my vijande begin seën het. Ek wil jou groot waarheid vertel. Ek wil jou groot wysheid gee. Begin vandag jou vijande te seën. Bid vir hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Want nou Jesus het dit gedoen, kan jy dink dat Jesus staan daar soos 'n lam, wat stom is voor sy skeerders. So staan Jesus, en hulle slaan hom. Hulle vergrys sy gesig. Hulle het hom onherkenbaar vermink. Weet jy hoekom? Want hy het my en jou in gedagte gehad. Hy het die groter prentjie gesien. Hy het geweet, 'n bietjie pyn nou, maar vir ewig is daar kinders en seuns van God en dogters van God in die hemel. Is dit nie wonderlik nie? Ek weet dit is vir jou erg, maar doen dit. Doen dit. Jou hoogste vorm van godsdienst is wanneer jy vir jou grootste vijand sê, ek vergewe jou. Ek vergewe jou. Dis nie te sê, jy verstaan dit nie. Ek en jy sal baie goed nie verstaan nie, maar ons kies om te vergewe. Ek wil vir jou bid vandag, dat jy kan vergewe, dat jy kan seën, dat jy dit achter jou los. Want die oomblik, as jy vergewe en seën, dan sit God se probleem, dan sit nie by jou probleem nie. Haak die trailer af, seën die mense, hulle weet nie wat hulle doen nie. Kom ek bid vir jou, Hemelse Vader, baie dankie dat ek vir iemand kan bid. Ach Heere, ek weet is makkelijk om te praat, maar as iemand wat groot vijand het vir wie ek bid. Heere, ek bid dat hulle die vijand nou voor u voete sit, en Heere, dat hulle nou, hulle sal seën, en vir hulle sal bid. Dankie Heere, dat u is ons rechter. U weet alles. U is absoluut in beheer van alles. En daarom gee ons nou hierdie saak vir u. Ons bid het vandag in Jesus se naam. Baie dankie, mag jy 'n wonderlike dag hê, wees geseend in alles wat jy doen. En onthou net, die Heer het jou baie lief, en onthou, jou beste gaan nog kom. En hierdie is 'n groot uitdaging in jou lewe. Tot ziens, tot morgenoggend.